Dankie Here vir die woord. Dankie Here dat U met ons praat in die naam van Jesus. Ek gaan vanmôre met julle deel en ek wil eerstens die vraag vra. Ek gaan deel rondom 'n onderwerp geloof en volharding. Ons het die afgelope tyd baie gedeel in 'n reeks genaamd lewe van vreugde oor verbly jou in die Here te midde van omstandigheid, te midde van vervolging, die storm wat om jou woed ensovoorts. En ek het tog in my gees ervaar ek wil kortliks deel oor geloof en volharding. Geloof en volharding. En dan ek gaan so kortliks deel en dan het oom Henk het ook 'n stukkie woord op sy hart oor God as voorsiener. En ek het gevoel hy moet ook dit deel. So ek gaan begin net te doen, dan gaan ek op 'n stadium oorgee aan hom en ons vertrou die Heilige Gees om hierdie twee boodskappe by mekaar uit te bring. Van God se geloof en God se voorsiening vir oggend. OK, eerstens ek wil hê as jy jou Bybel het, blaai saam met my na Hebreërs toe. Ja, ek gaan deel uit Hebreërs hoofstuk 10, 11 en 12 kortliks. Blaai sommer saam na Hebreërs 11 vers 1 en vers 6 gaan ek lees. En die vraag is wat is geloof? Wat is geloof? En dis julle ken hierdie skrif, meeste van julle sal hierdie skrif ken, maar ek het tog gevoel ek wil begin by hierdie eenvoudige skrif wat net die beskrywing gee van wat is geloof. En Hebreërs 11 vers 1 sê die geloof dan is 'n vaste vertroue op die dinge wat ons hoop. 'n Bewys van die dinge wat ons nie sien nie. Ek wil hê jy moet mooi hoor. Geloof is 'n vaste vertroue op die dinge wat ons hoop. 'n Bewys van die dinge wat ons nie sien nie. Met ander woorde, geloof vat jou van die sienlike na die onsienlike. Jy kom in 'n situasie in jou eie geestelike lewe, het sy in jou familie situasie, in jou werk, waar jy ook al is, en jy kom in 'n situasie waar jy geloof moet beoefen, want wat jy sien, is een ding. Maar geloof gaan maak, dat jy verby die realiteit sien, en geloof kan spreek, geloof kan optree, buite die realiteit, van wat na jou kant toe kom. Die woord wat ek net te verlimmering gegee, as die storm om jou woed, ervaar jy vrede, of is jy vrees bevang? Want as jy Christus in jou hart het, as jy God se vrede in jou het, dan kan die storm maar woed. Amen. Want Jesus is in die boot, en ek kan ontspan. So maak jy saak wat die storm van die lewe om jou is nie, as jy geloof het, gesit geloof jou in die posisie, om die onsienlike, die onrealistiese die realiteit te maak in die geest. Dan vers 6 sê, en sonder geloof is dit onmoontlik om God te behaag, want hy wat tot God gaan, moet glo dat hy is, dat hy bestaan, sê die ander vertaling, en 'n beloner is van die wat hom soek. So, vraag, glo jy dat God is wie hy sê hy is? Glo jy dat God werklik bestaan? As God is wie hy sê hy is, as hy almagtig is, as hy die God is wat die onmoontlike moontlik maak, hoekom glo jy dan? Jy hoor, so begin by jou geloof in God. Glo ek dat hy is wie hy sê hy is? Glo ek dat as ek God aanroep, hy my sal hoor? Want die woord sê in Romeine 10, dat elkeen wat die Here aanroep, sal gered word. So glo jy, dat as jy God aanroep, sal hy jou hoor. Glo jy dat hy jou hoor? Glo jy dat hy is wie hy sê hy is? Is sy karakter in jou gemoed onfeilbaar? Glo jy dit sonder twyfel? En tweedens glo jy, dat God vir jou wil deurkom. Dat God jou wil antwoord. Dat God nie sal dat hierdie boot vergaan in die see.
Want dit was die disciples. Hulle kon nie glo dat Jesus so rustig is in die boot nie, want al wat hulle sien is hierdie storm om hulle. Glo jy dat Jesus wat in die boot is, nie sal toelaat dat hierdie boot vergaan? Jy sien, baie keer twyfel ons glo God kan, maar ons twyfel of God wil. Of God regtig ons wil help. Glo jy dat hy gehoor gee aan jou uitroep? En glo jy dat God by magte is om in 'n oogwink jou situasie om te draai? In 'n oogwink. Dit is die God wat ons dien. Hy is die God wat die onmoontlike moontlik maak. Jy sien, ware geloof erken God as groter en sterker as enige probleem, enige uitdaging, enige beproeving, enige teenstoot. Ware geloof erken God as eenvoudig verhewe bo alles. Dis ware geloof. Dit bely dat dit wat by die mens onmoontlik is, is by God moontlik. Dit sê so Matteus 19 vers 26. By die mens is hierdie onmoontlik. Maar by God is alle dinge moontlik. Sê saam met my, by die mense is dit onmoontlik. Maar by God is alle dinge moontlik. Is alle dinge moontlik. Glo jy dit? Jy sien, dit is tyd dat jy die dinge wat nie bestaan roep asof dit bestaan. Dis geloof. Wanneer jy in 'n situasie is en jy besluit eenvoudig, ek gaan nou begin spreek wat nie bestaan nie asof dit so is. Ek gaan begin lewe spreek oor die doodsbeelde. Want in geloof glo ek dat God gee my mandaat, God se hart is op my te voorsien, God sal vir my deurkom. Ek glo nie die nuusberig wat voor my is nie. Ek glo nie die bankbalans nie. Ek glo nie die state. Ek is nie blind vir dit nie. Ek is nie onrealisties nie. Ek gee erkenning aan waar ek trek, aan wat ek sien, aan wat voor oë is. Maar ek besluit om dit nie te glo nie. Ek besluit om lede te spreek oor my situasie, asof dit reeds so is. In geloof roep ek die dinge wat nie bestaan nie, asof dit bestaan. Ons glo in God wat dooi is, lewend maak, en dinge wat nie bestaan tot stand bring deur sy woord. Dit is die geloof wat Abraham in Romeine 4 geopenbaar het. Abraham het geglo in 'n God wat net deur sy magswoord die dinge wat nie bestaan nie in werklikheid kom inbring. 'n Werklikheid kom. Dis die God wat ons dien. Glo. So dis my eerste vraag aan jou: wat is geloof en waar staan jy in jou geloof? My tweede vraag is rondom die kwessie van die egtheid van jou geloof. Want jy sien, die egtheid van my en jou geloof gaan konstant onder toets kom. Nie waar nie. As ek sê, ek glo dat God geskreeu is, en ek glo dat God 'n beloner is van die wat hy soek. Ek glo in hierdie God, hy is by magte. En hy gaan vir, ek weet sy hart is. Maar dan gaan hierdie geloof van my, gaan onder toets kom. Hierdie geloof van my gaan deur 'n vuuroond moet gaan. En ek dink ek hier afgelope paar weke verwys na maar 1 Petrus 1 vers 6 tot 7. Hou maar daarmee die Hebreërs, gaan terugkom na die Hebreërs toe. Hy sê verheug julle hieroor. Selfs al is dit nodig dat julle 'n kort tydjie bedroef gemaak word deur allerhande beproewings, sodat die egtheid van julle geloof getoets kan word. Julle geloof is baie kosbaarder as goud wat vergaan, selfs die suiwerheid van goud word deur vuur getoets. En die egtheid van julle geloof moet ook getoets word, sodat dit lof en heerlikheid en eer waardig kan wees. Ouens, hoe erg is die roeping, hoe groot is die roeping van God oor jou lewe? Hoe groot is die taak wat God vir jou het? Hoe stadig die louteringsproses? Want as God vir jou oorwinning wil gee, dan kan jy maar weet, jy gaan deur loutering gaan. Lees gou-gou wat hoor gou hierson by my wat skryf
Charles Spurgeon. Jullie mag ook nog gehoor het van Charles Spurgeon. Ek gaan jullie stuk aanhaal wat Charles Spurgeon skryf. Hy sê, Untested Faith, hoor mooi, het bykie Engels, ek gaan omstandig lees, dat ons Afrikaners het mooi kan verstaan. Untested faith may be true faith, but it is sure to be small faith. Untested faith may be true faith, but it is sure to be small faith. And it is likely to remain little as long as it is without trials. Faith never prospers so well as when all things are against her. Tempests are her trainers, and bolts of lightning are her illuminators. When a calm reigns on the sea, spread the sails as you will, the ship does not move to its harbor. So op 'n kalm see, gaan die bootjie nie beweeg nie. Julle hoor dit. For on a slumbering ocean the keel sleeps too. Let the wind rush and howl, and let the waters lift themselves, though the vessel may rock, and her deck may be washed with waves, and her mast may creak under the pressure of the full and swelling sail. It is then that she makes headway towards her desired haven. No flowers are as lovely a blue as those that grow at the foot of a frozen glacier. No stars gleam as brightly as those that glisten in the midnight sky. No water tastes as sweet as that which springs up in the desert sand. And no faith is so precious as that which lives and triumphs in adversity. Tested faith brings experience. You could not have believed your own weakness if you had not been compelled to pass through the rivers. And you would never have known God's strength if you had not been supported in the flood. Faith increases in quality, in assurance, and in intensity the more it is exercised with tribulation. Faith needs to be exercised with tribulation. Faith is precious, and its trial is precious too. Do not let this, however, discourage those who are young in the faith. You will have trials enough without seeking them. The full portion will be measured out to you in due course. Meanwhile, if you cannot yet claim the result of long experience, thank God for the grace that you have. Praise Him for that degree of holy confidence you have now attained. Walk according to that rule, and you will still have more and more of the blessing of God until your faith will remove mountains and conquer impossibilities. Ek dink ek moet dit al post op Facebook, dan kan julle dit beter lees. Dis intens wat hierdie man sê. Hy praat van 'n geloof wat die toets weerstaan. My derde punt wat ek wil maak. Jesus is wat is geloof? En dan die echte van jou geloof. En daardens, hoor mooi, volharding is wat jy nodig het. Jy ons wat my ken, wat al lang in die gemeente is, weet, ek praat gereeld oor volharding. Want, dis nie ding om te sê ek glo, maar dis 'n ander ding om te volhard. Om deur te doen. Hierdie geloof van jou gaan onder toets kom, en jy gaan nie die toets oorwin, as jy nie die vermoë ontwikkel om te volhard nie. Patient endurance. Hebreërs 10, as jy daar is, kan jy gaan kyk, Hebreërs 10 vers 36 tot 39. Paulus sê, volharding is wat jy nodig het, om die wil van God te doen, en te ontvang wat hy beloof het. Hoor mooi, volharding is wat jy nodig het om die wil van God te doen en te ontvang wat hy vir jou beloof. God het beloftes vir jou. God wil sien dat jy die wil van God doen, maar dit gaan nie gebeur as jy nie kan volhard nie. As jy nie kan deurdruk nie.
En hij wat komt, zal komen in die tuin. En die wie die in mij vrygespreek is, omdat hij groot zal leven. Maar als hij terugduins, het ek aan hom niks meer nie. Hoor mooi? Maar ons is niet van die wat terugduins en verloren gaan nie. Hoor jy dit? Sê saam met my, ek is nie. Ek is nie. Van die wat terugduins. Van die wat terugduins. En verloren gaan nie. En verloren gaan nie. Nee. Nee. Ons glo. Ons glo. En ons sal lewe. Nee, want dat is vir my een ding van opgee. Het is my asof mense te makkelijk opgee. Weet jy wat meeste van die ouens wat opgee, gee moed op, net om die hoek van sukses en van oorwinning. Hulle gee te vinnig tou op. Nou die Strong's Concordance verduidelik die woord volharding, dit kombineer twee woorde. Die een woord beteken in Engels ander, onder, en die ander woord beteken to remain. To remain under. En die beeld wat ek kry, van hierdie ou met die verskrikkelijke las op sy skouers. Maar weet wat hy staan? Want hy die rots van God onder sy voete. En maak nie saak wat die las is wat jy dra nou in jou lewe nie. God geef jou die vermoë, die verhouding, die volharding, om onder die las te bly staan en staande te bly. As jy hoor wat ek sê. En nie net te staan nie, maar voort te beweeg. Dis die prentjie wat ek sien. God wil sien dat ons voortbeweeg. Dit praat van constancy, perseverance, continuance. Die Griekse woord is eupomone. Eupomone. Bearing up, steadfastness, holding out, and patient endurance. It describes the capacity to continue to bear up under difficult circumstances, not over passive complacency, but with a hopeful fortitude that actively resists weariness and defeat. Ek mag my al gehoor het in die woordkoot, ek hou baie van ons. Eupomone, volharding. Thomas Edison skryf, wie was Thomas Edison? Jong mense. Lightbulb. Ka-ching. Ok, Thomas Edison. Hy geskryf, many of last failures are people who did not realize how close they were to success when they gave up. Het jylle geweet dat Thomas Edison 10,000 mislukte pogings gehad het in die ontwerp van die gloeilamp. Gedokumenteerde mislukte pogings. As hy enige keer van die 10,000 maal opgegee het, dat ons vandag dalk nie lig gehad. Hoopelik sou die Here iemand anders oprig. Maar Thomas Edison nie na 10,000 mislukte pogings deurgegaan het nie, en die 10,000 in eerste keer, toe kry dit reg. Sou ons het nie gehad het nie. You see, I have not failed, sê Thomas Edison, 10,000 times. I've just successfully found 10,000 ways that won't work. Is 'n ander perspektief op die saak. Maar wanneer jy so die 9989ste keer misluk het, dan voel jy nie so. Maar dis tyd vir 'n perspektief verandering. Jy sien soms as ons te vinnig om vir die Here te vertel hoe groot ons probleme is. O, Here, ons probleme is groot. Terwyl ons eintlik vir ons probleme moet vertel hoe almagtig en hoe groot en hoe sterk en hoe krachtig die God is wat ons doen. Jy hoor wat ek sê. Helemaal een ander perspektief. Volharding veg iemand met deursettingsvermoë, uithou vermoë, deurdruk, vasbyt, geduld. Iemand wat eenvoudig net nie moet opgee. Soos hy bulldog wat byt en nie los nie. Wat in spite van elke struikelblok en omstandigheid oorwin en aan die kant uitkom. Ek het op skool een technika elektriese manier gehad. Hy het een goeie pak slaag gegee op sy tyd, maar het ook een paar wyse woorde gehad. En hy het gesê, you determine the size of a man by the size of the problem it takes to stop him. You determine the size of a man by the size of the problem it takes to stop him. Jy sien, soms moet ons perspektief verander.
Ons moet bewustelijk kan wegkyk na wat voor oë is en specifiek ons aandag en ons focus gooi op die toekomst en die beloftes wat die Heere vir ons in. Dat is een bewustelijke wegkyk en een bewustelijke vorentoeke. Nou wat God, volgens Hebreërs 11 vers 26 sê die volgende rondom Moses, en ek sluit nie meer af. Die smaad ter wille van Christus het hy een groter rijkdom geacht as die skatte van Egypte, omdat hy na die beloning uitgesien het. Hy het na die beloning uitgesien. Hierdie woord uitgesien combineer die woord weg van en om te sien. Weg van en om te sien. So ek moet wegkyk van een ding om een volgende ding te kan sien. Want as jou aandag en jou focus op die probleem is, kan jy net die probleem sien. Maar jy moet opsetlik jou aandag weg van die probleem vat en jou aandag en jou focus en verwagting op God plaas. Wat voorsien en wat die onmoontlike moontlik sal maak. Jy sien, focus jou oor op Jesus. Hardloop hierdie wedloop met volhard. Hy is die begin en die voleinde van jou geloof. Geef oor aan hom, Henk. Dankie, Jacques. Dankie, julle. Ek wil net vir julle baie duidelik stel. My perspektief is nie om oor geld per se te praat nie. Ek wil graag in my lewensondervinding met julle gesels oor Godse beginsels. Ons staan nie meer onder die wet nie, maar Godse beginsels is nog dieselfde. As ek een klip optel en ek los hom, dan val hy. Dis 'n swaartekragwet. Daar's wette van saai en maai, ek as boer verstaan dit baie mooi. So as jy dalk ongemaklik voel, dat ek praat oor hierdie beginsels, wil ek jou regtig vra. Kom sien my, ek wil het graag met jou deel in my lewensondervinding. En ek dink die woord dat baie mooi vas hak aan by wat Jacques vanmorgen oor gepraat het. My hele lewe is 'n getuienis. Ek kan uit 'n persoonlike ondervinding praat. Van julle weet nou al dat ek in 92 gesekwestreer was, alles verloor en die Here het my begin restoreer op elke gebied. Die slim ou sê 'n mens se lewe bestaan uit 8 sektore. Nou as jy nou 'n fietswiel in jou gedagtes sien met 8 speke, dan is dit God se wens dat elkeen van hierdie speke ewe lank is. Anders gaan hy wiel so ry. Ons lewe in 'n wêreld waar ons met finansies moet werk. Jou ontvanger kom nie by jou en sê, hoorie man, wil jy nie vir my bietjie betaal met sand op jou plaas of so iets. Hy soek lappe. So, dit is deel waarvan ons is en ek praat graag daaroor, want het is vir my lekker om daaroor te praat. Want ek bestuur net dit wat die Here aan my toevertrou het. Ek wil graag begin met 'n getuienis rondom geloof. Toe ek alles verloor het, toe ek nie 'n bankrekening nie, ek het nie 'n naam nie, ek kon nêrens 'n bankrekening oopmaak nie, en ek kon ook nie meer verseker nie. Ek kon nie my voertuie verseker nie, ek kon nie my oeste verseker nie, en ek het weer stadig begin boer, en ek dink wat so die tweede jaar, en ek het op die hoofveld het ons mielies geplant, en ons het nierbone geplant, hierdie ou wit botterbone, en suikerbone, en die nierbone het ons gewoonlik geplant, so van die 10e tot die 15e december, en nierbone het 90 dae, 3 maande groeiperiode nodig. Dat is die fysiologies ry, en dan nog 'n maand en 'n half om af te droog, om gestroop te kan word. En ek het geplant, en dit was hier in begin januari, het die reën weggeraak. Maar soos in weg. En die boontjies het pragtig gegroei, dis 'n rankboontjie, as jy die ry hier vat en jy skit om hier so, en as hardloop jy skit tot daar, so 10 tree voor jou. Hulle het begin blom, einde januari, en die blommetjies begin afval. Nou, julle weet allemaal van hierdie midsomer droogte,
wat gewoonlijk januari, februari en mees tref, en die boontjies het begin afgaan, en die blommetjies het afgeval, as jy die ranke opgetel het, die blommetjies spierwit onder die ranke gelee. En ek het net die Here aanhou loof en prys. Sê ek, Here, ek leef nie in die siende nie, U is my bron, op U vertrou ek. Maar wat ek gesien en ervaar het, was heeltemal die teenoorgestelde. Nou, Ermelo's skou is altyd die 6de, 7de, 8de maart. Nou, hulle sê op Ermelo, as jy wil reën hê, dan moet jy net skou. Want as dit skou, reën dit. En die 6de maart reën dit vir die eerste keer. Nou, toe is 90 dae voorbij, 3 maande is voorbij, fysiologisch is die boontjies voorbij, en het begin reën. Maar voor het begin reën, en ek sien hier is tekens van reën, en sê ek, Here, is het moontlik, dat u hierdie boontjies kan revive? En die Here gee my die gedeelte, oor die man met die verdorde hand in die tempel. Ek sê, Here, as u een hand wat verdor is, kan lewe gee, dan kan iemand boontjies ook weer herstel. En die Here sê vir my, laat het wees volgens jou geloof. Nou, jylle weet hoeveel gedeeltes is daar in die Nieuwe Testament, waar Jesus vir die vrou wat in bloedvloeiing gelei het, en een paar ander sê, laat het wees volgens jou geloof. Ford, wat die Ford Carrie gebou het, het gesê, as jy glo, jy kan, dan kan jy, en as jy glo, jy kan nie, dat jy ook reg. So die keuse lê by jou, en ek het gekies om die Here te vertrou. Maar ek moes my kant bring, my grondstatus was reg, my pH-skaal was reg, ek het die regte bemesting gegee, ek het blaarvoeding gegee, so hierdie plante was vol gepomp van wat nodig is. En glo my vry, daai boontjies het begin uitloop, hulle het weer begin groei, nadat hulle fysiologies verby was, hulle het begin blom. Ek sê, Here, maar is dit nie ongelooflik nie? Maar voor dit gereen het, het ek langs my lande gery, hande in die lug op my motorfiets, ek loof en prys net die Here. Ek dink my bure en my volk het seker gedink, "Is, hier is 'n fout met hierdie ou." En weet julle, dit kom in my hart op, ja, maar die 15e Mei begin het al ryp op die hoofveld. En as hier een vroeë rypie kom, is hier die boontjies daarmee heen. En ek sê, Here, maar iets vir ons gesag gegee, oor die natuur ook. Ek het baie halfstorms gestop, wat aankom op my plaas, staan ek op die bakkie, strek my handen uit. Dan val die halfkorrels aan die andere kant van die draad, en so oorspring, maar dan val nie een korrel hierdie kant. Ek sê, Here, maar, kan ek u vertrou dat die seisoen laat gaan wees? Die Here sê, laat het wees, volgens jou geloof. Ek sê, Here, ek dank u, laat het een laat seisoen gaan wees. Daai jaar kom ryp het eers hier middel juni. En ek het daai jaar een top oes afgehaal. Nou wat is die story? Ons kan of die Here vertrou, of ons kan glo dit wat ons sien. Ek wil graag net hierdie skrifgedeelte met julle deel. Julle wat die Here herinner aan sy beloftes, moenie rus nie. Nou as die Bybel 'n dubbelteken of 'n streepie in 'n skrifgedeelte sit, dan wil die Bybelskrywer, die Heilige Gees, iets beklemtoon. En hier staan, julle wat die Here herinner aan sy beloftes, dubbelpunt, moenie rus nie. Maar as ons die God se beloftes ken, as ons die Here poel in ons hart het, van die woord, wat ek kan spreek nie, en daar is een groot verskil, om by die Here te gaan neig oor iets, en dit is een ander story, om die Here te vertrou, oor sy beloftes. Ek dink, dit is nie nodig om die Here gedurig te gaan smeek vir iets nie, maar die oomblik as ons die Here begin vertrou, op sy beloftes, en ons herinner die Here aan sy beloftes, dit is soos die wagte op die mure, wat dag en nacht staan, so ek en jy moet staan in hierdie geloof, deur God te herinner aan sy beloftes. Jacques het my nou hierdie gebel van 'n ou baas wat daar op die pad daar na ons toe bly, en hy praat met my die ou, ek sê nie, ek weet van die ou, hy bly daar teen 'n koppie en 'n karavaan, en
Het gaat maar slecht, meneer Oud, maar het is ook een Oud wat denk ik kies om mee slecht te gaan. En vanmorgen, toen ons rij ek en Wilma toe, krijg ze hem daar op die pad, die stap hy. En ik dacht, wacht, laat ik stop. Vanmorgen zei ik voor Jacques, jong, ek die oom gesien. Ek sê, nee, nee, oom is oom. Ek weet nog nie wie sy oom is. Maar hier is die Oud. En nou weet hy wie ek is, en hy weet ek is een kind van die Here. En onmiddellijk begin hy, ach, die Here is so goed vir my. Sê, wonderlik. Maar hy is een sakker as, jy kan nie glo nie. En ons praat so'n bietjie oor waar hy bly en dit en dat. Nee, hy wil ons sy karavaan verkoop. Ek sê, wat jy die karavaan verkoop, waar gaan jy dan bly? Nee, die Here sal voorsien. En toen ons daar wegry, toe sê ek vir Wilma, yes, like, jy weet, ek wonder baie keer oor die woord wat sê, ons moet nie die Here se naam ydelik gebruik. Nou ek het altyd gedoog, dis vloek. Maar ek dink dis ook ydelik gebruik. As dit wragties lyk of jy nie kos het en jy het nie klere nie. Maar jy sê, die Here is goed vir my. Dan is daar iewers 'n groot skroef los. Dis soos hierdie ouens wat met karries by die robot stop. En hy gooi sulke rookkringe en die olie drip en hy blaas stoom voort. En hy sê agter op die bumper, the Lord is my provider. Nou regtig, jy weet, ek dink as iemand daar gestop het en hierdie ou gesien het, sou iemand gesê het, nee, hierdie Here wil ek nie ken nie. En dit is my hele gedagte, om regtig met Bybelse waarhede julle te probeer help, te probeer uitlig. My enigste seun, 'n jaar na sy 21ste verjaarsdag, hy was op Bloemfontein universiteit geweest. Hy het die Here gedien, hy het 2 selgroepe daar begin, en op die vrijdagmiddag terug vir april vakantie, toe slaan het trok om kop aan kop, tussen Senekal en Bethlehem. En toe kry ek die oproep, laat hy ons oorlede. En daai aand toe ons moet ry, om sy lijk te gaan uitken, daar na by Vrede, en daar is so'n sekelmaandjie gehang daar. En as ek nie die woord en die beloftes van God in my hart gehad het, sou ek waarskynlik hierdie ding nie kon verwerk nie. Maar die Here gee my die skrifgedeelte van waar Dawid getreur het oor sy kind wat siek was. En hy het nie geëet nie, hy het nie gedrink nie. En toe sterf die kind. En toe sê sy knegte, Jesus, ons moet nie vir hom gaan sê sy kind is dood. Want as hy so erg opgetree het as sy kind siek was, wat sal hy nie doen as hy nou hoor, hierdie kind is dood nie. En hy sien toe hulle praat onder mekaar en hy sê, wat is julle storie? Nee, maar die kind is dood. En Dawid staan op en hy salf sy hare en hy staan op en hy begin eet. En hulle vraag vir hom, hoe is dit moontlik? Toe hy siek was, het hy omtrent nie wil eet nie, hy wil nie leef nie. Maar nou dat hy dood is, en Dawid sê vir hulle, toe hy geleef het, kon ek nog vir hom gebid het. Maar nou dat hy dood is, kan ek hom nie na my toe terugbring nie. Maar ek gaan hom weer sien. En dit was vir my onmiddellike genesing. Die sielkundige sê, mense gaan deur 4 stappe van om seer en hartseer te verwerk. Eers is dit ontkenning. Maar ek is op 1 dag deur al hierdie goed. Die middag toe hulle my bel, sê ek, nee, verkeerde nommer. Nee man, ek seker is nie hy. Die tweede ding is woede. Hierdie drywers op die paai, jy weet, yes, ek wil nou net weet wat die company se lorry was hierdie. Ek gaan hulle uittrek in die hof. Die volgende is een gelatenheid. En dan, een aanvaring. Maar as ek nie die woord van die Here in my gehad het nie, kon ek nie hierdie goed verwerk het nie. Maar ek wil graag vanmorgen vir julle praat oor God se voorsiening. En my bietjie wyse werk daai toeltjie. Ja, maar ek wil bietjie met die kolletjie. Ek wil graag, daar sê. Dit is 'n swart masjienkie hier, hè. Ons het die voorreg gehad om in Kapernaum te wees. Ek was al 3 keer daar. En dit is waar 80% van Jesus' bediening plaasgevind het. Was om Kapernaum. Dit is waar die bergpredikasie gegee het. Dit is waar die disciples geroep het om saam met hom te gaan. En reg oor die tempel was Petrus se huis. So jy moet nou julle hierdie prentjie insien. Hier is die tempel, hier is die straatjie, hier is Petrus se huis. Nou Jesus het baie in hierdie huis by mekaar gekom. Want Jesus het ook Petrus se skoonmoeder daar genees van koors. Nou hier kom 'n vreeslike interessante ding. Het
het die wat die tempelbelasting ontvang, naar Petrus gegaan en gesê, nou, ek dan blij ons vat nie hier tempelbelasting nie. Want wat is tempelbelasting? Het is goed wat jy moet betaal. Wat is een offergave? Het is goed wat jy wil gee, wil betaal. Maar die tijd moes jy tempelbelasting betaal. Na Petrus gegaan en gesê, betaal jylle meester nie die tempelbelasting nie? En hy antwoord, ja. Nou die ja, skets Petrus se karakter. Kijk, hy was een perd van een andere kleer. Toen hy daar in die tuin van Getsemane is, toe wil hy sommer die ouse ore afkap. Ek wil, toe Jesus vir hom sê, ek gaan gekruisig word, toe sê hy, nee. En Jesus sê vir hom, Satan, gee weg, gee pad achter my. So hierdie ou was lekker vies vir die regering. Hy het gedog, Jesus gaan die koninkryk op Vrystag heen, en hy het gewonder, waar gaan hy in hierdie parlement heen? So hy kan sy kortaf antwoord, ja. En toe hy in die huis inkom, nou wat hier baie interessant is, Judas het die geldsak gedra. Nou jy stel nie boekhouer aan oor jou bezigheid, as jy 3 cent het. So Jesus' bediening was baie, baie sterk. En ons gaan op later tyd, as die Here wil, sal ek graag met julle deel. Ek moes absoluut my brein, persepsies wat ek gehad het oor Jesus, oor hierdie armzalige, want die voel sit nie, neste nie, en die jakkal sit nie, gaat om te bly nie, word heeltemal uit verband uitgeruk. Dis nie waar het gaan. Jesus het een fantastische bediening gehad, met een boekhouer. Hy was een skrynwerker, wat in die tyd een van die top werke was. Maar Judas het die geldsak gedra. En Petrus was op pad na Judas toe om geld te gaan haal. Hy was op pad in die huis oor aan die straat. Maar Jesus was om voor. So Jesus keer om voor. En hy vraag vir hom, wat dink jy, Simon, dit was op Petrus se ander naam, van wie neem die konings van die aarde belasting? Van hulle seuns of van die vreemdelinge? Nou hier is iets baie interessants. Toe David vir Goliath gaan opvrommel het, was die prys wat die ou wat Goliath doodgemaak het, want toe hy by die kamp kom en die Israeliete bewe, toe sê hy, wat is die prys? Hy was 'n Jood gewees, vol besigheid. Hy sê, wat was die prys vir die ou wat vir Goliath doodmaak? Hy sê nee, hy kan trou met Farao se dogter en hy is kwytgestel van belasting. David sê, vertel my net bietjie weer. Ek bedoel, hier staan die besigheid in hom op. En inderdaad, gaan lees verder. Na hy hom doodgemaak het, het hy die kop afgekap en hy is met die faktuur van hom na Saul om die dogter te gaan eis en om vrygestel te word van belasting. In Swaziland, met wie ek baie te doen het, die hele koningshuis is vrygestel van belasting. Hulle betaal nie belasting. So, en as die intro in die koning, is jy ook vrygestel van belasting. So dit was, die tyd, was dit aan die orde van die dag. Van wie neem die konings van die aarde belasting? Van hulle seuns of van die vreemdeling? Petrus antwoord op, van die vreemdeling. Jesus sê toe vir, dan is die seuns vry. Nou ek hoop op 'n later stadium kan ek met julle praat oor die verskil tussen hemel en koninkryk. Dis 2 heeltemal verskillende goed. En baie mense dink dis 1 ding. Dis 2 goed. Ons is in die koninkryk van God deur die bloed van Jesus Christus. So eintlik sê Jesus, ons hoef nie belasting te betaal nie. Nou ek hoop julle almal gaan ek hoor julle wil skree. Maar dis nie wat Jesus sê nie. Maar dat ons hulle geen aanstoot mag gee nie. Gaan na die see toe, gooi jou hou uit, neem die eerste vis wat opkom, en as jy sy bek oopmaak, sal jy, dit was die geldeenheid van daai tyd, neem dit en gee dit aan hulle vir my en vir jou. Met ander woorde, Jesus en Petrus was alleen by die tempel. Die ander het seker gaan vis vang of daar in die huis rondgesit. So dit was net hulle 2 gewees. Maar Jesus wil iets aan Petrus verduidelik. Al is daar een sak met geld, ek, God, werk op ander maniere. Die makkelijke easy way, was kom ek gaan, hala. O Petrus was so kwaad, hy het net sê, ja, hy het nie eens een gesprek met die ouds aangegaan, want hy is wel lekker dik vir die belasting.
Nou weet julle, in die tye waar ons leef, elke 6 maande moet jy belasting betaal, jy moet voorlopige belasting betaal, want eintlik finansier jy die regering vooruit. Elke keer moet ek my hart bewaar bo alle dinge. Ons het laas week gepraat oor jou hart. Nou ek stoei baie om my hart te bewaar van alle dinge. Maar weet jy wat, toe hierdie ding vir my oopgang, dat die Here my kan sien, dat ek self met 'n lekker hart belasting dan betaal. Want weet jy wat, God is ons voorsiening. Nie die belastinggader, nie die ontvanger van inkomste nie. Ek wil gou 'n toetsie doen. Wat kyk hoe hoog is julle finansiële IK. Wie van julle sal graag R10,000 wil terug ontvang van die ontvanger? Hande op, asseblief jy vir my moeder is. Ja, kom, allemaal is jullie. Gou, hande op. Alright. Wie sal graag niks wil terug ontvang van die ontvanger? Julle het nou net 'n ekonomiese toets gedop. 'N Ou wat iets terugkry by die regering, het 'n verlies gemaak. Krisis. Ou, ja. So as jy geld van die ontvanger terug ontvang, het ek slegte nuus vir jou. Jy maak nie geld nie. Jy het op 'n verlies gewerk. As jy R10,000 terugkry, het jy omtrent R80,000, dis op die laagste skaal vir 18%, het jy omtrent R80,000 verlies gemaak. Maar as jy R80,000 betaal, dan het jy omtrent hier by die R900,000 wins gemaak. So die ontvanger is my pel. As hy, daar is een groot ding tussen belasting te verhoed en belasting te ontduik. En ek doen alles in my vermoë om belasting te verhoed. Die trust, maatskappye, daar is plek, baie maniere. Maar dit is een groot fout om belasting te ontduik. En ons moet ons hart reg kry oor belasting. Verlang was die enigste lekker belasting wat ek betaal, tolgeld. Tjoe, want die sien jy dan waarvoor gaan jou geld. Die swaai die kaart en die is een lekker teerpad. Maar my gesindheid het verander. Want hulle is nie my bron nie, God is my bron. En ek wil hierdie beginsels graag by julle inbou. Maar jy moet afsonder met die Here. Jy moet tyd maak met die Here. Vroeg in die oggend, toe het nog donker was, het Jesus gaan bid. Hoe lyk jou stilte tyd? Hoe is die woord in jou hart ingegraveer? As daar 'n krisis kom, kan jy op daai woord staan. Daar was 'n ou wat in Rusland toegesluit was, omdat hy Christen was vir 14 jaar. Hulle het hom nie 'n Bybel by hom toegelaat in die sel nie. Toe hy daar uitkom, was hy sterker as nog ooit geestelik, want hy het die woord Josua 1:8 in sy hart en op sy mond gehad. Ons moet die woord hê en ons moet dit spreek. Here, U is my voorsiening. Here, U sal my nooit begewe of verlaat nie. Here, in Psalm staan, velerlei is die verdrukking van die regverdige. Dan is daar 'n dubbelpunt, maar uit dit alles red God op. Maar as ons nie die woord in ons hart het nie en ons verstaan nie God se beginsels nie. Ek wil graag, as die Here wil en Jacques wil, met julle praat oor Bybelse beginsels, oor skuldverlosser. Wat se Bybelse waarhede is daar hoe God mense wil losmaak van skuld? Want as jy skuld is, is jy onder die juk van die sister. En ek hoop, ek kan julle later aan so ver vat, laat ek regtig oor geld met julle gaan begin praat. Oor waar jy, hoe jy 8% 'n maand kan verdien. Hoe, want dit is God se koninkryksbeginsels. Die saad wat geval het, het 60, 80, 100-voudig vermeerder, volle. Nie die 6,5% wat die bank jou gee nie. Weet ons maar nie aan wie die geld toegeken was. Hy het 5 gekry, die ander het 2, die ander het 1. Daai 5 het 10 geword, daai 2 het 4 geword. Dis God se beginsel, 100-voudig. En die wêreld sê, "Ooh, ons kan jou 6,5 betaal." Daar is die inflasie 8% en dan moet jy nog 4% belasting betaal. So jy loop soos 'n krap agteruit finansieel. So ek hoop voordat ons begin daaroor kan gesels. Maar wat ek wil terugbring aan julle toe vanmôre is, laasweek jou hart. Hoe is jou hartsgesindheid? Voel jy jaloers as jy hoor dit gaan goed met iemand? As jy hoor 'n ander uit 'n bonus gekry en jy dit nie gekry nie? Hoe is jou hart? En hierso waar die Here vir Petrus sê, nee,
Ek wil nie hê jy moet afhanklik wees van die wêreldse stelsel nie. Jy's in die koninkryk van my. Maar vir wie wat? Moet nou nie laat ons hulle antwoord gee nie. Ek het al by Afriforum inisiatiewe aan die gang gesit om deur die grondwet hof die regering aan te vat, want ek het 'n verantwoordelikheid om belasting te betaal, hulle het 'n verantwoordelikheid om dit reg te spandeer. Ek wil hierdie kry, ek sê Here, sorry. Afriforum is nie my bron nie. U is my bron. En dit wil ek by in julle midde laat vanmôre. Ek wil vreeslik graag vir julle bid. En weet jy, daar sit iets in doen. Toe Jesus die modder smeer op die blinde se oë, toe sê hy, gaan was jou in die bad van Siloam. En op pad so doen, toe sy genees. Daar sit iets in, daar het gepraat. Geloof sonder dade beteken dit. Ek wil hê terwyl almal hulle oë sluit, ek wil graag vir jou bid vanmôre dat die Here jou 'n honger vir sy woord sal gee, nommer 1, en nommer 2, laat jy waaragtig in hierdie tye wat ons leef in geloof sal staan. Sluit julle oë. Ek wil verder gaan. Ek wil net jou hand opsteek as jy voel ek moet vir jou bid. En jy voel die Here praat met jou. Prys die Here. Prys die Here. Ek wil persone doen. Ek wil julle vra om vorentoe te kom. Julle wat julle hande opgesteek het, kom asseblief vorentoe. Daar sit iets in van om te doen. Ja, ek dink in die gemeente nou vandag is dit gaan. Ons gaan 'n tydjie van bediening hê wat ons vir hierdie mense net gaan bid. Ek en oom Henk en miskien van die leierskap het saam wil bid. Ons het regtig ervaar dat ons vir mense wil bid dat die Here ouens sal vrymaak. Want soveel ouens sukkel kry nie deurbraak nie. Ons gaan die Here bid. Ek gaan 'n algemene gebed doen. En dan gaan ons daarna verdaag. En as daar van julle is wat dan nog verder wil agterbly, wil ek vra dat julle asseblief, want oom Henk wil graag spesifiek saam met julle bid. Dat jy daar net 'n oomblikie dan agterbly en dan bid ons net saam. Vader, ons eer vir die woord wat ons gegaan. Dankie Here dat ons geloof in U kan plaas. Dankie Here dat U ons bron is. Here dat U ons voorsien is. Here dat ons nie afhanklik is van die wêreld se stelsel. Maar Here dat U ons los en vrymaak van daardie afhanklikheid, en dat ons oë gerig is op U, dat ons bewuslik wegkyk vandag, Here, van die wêreldse bronne, die wêreldse ding, die wêreldse maniere, en kies ons oë te rig op Jesus. En ek vra dat U elke individu, elke gesin in ons midde, Here, sal bedien, sal aanraak, Vader, dat ons oë sal rig op U. U is ons God. Here, die beest op 1000 heuwels behoort aan ons God. U is ons voorsiener, U is ons bron, en ons kies, en ons vat nie wat die wêreld aan ons kant toe wil gooi. Wat die wêreld ons in jukke en in bondage wil hou, Here. Ons kies om die vrymaking by die kruis van Jesus Christus te aanvaar. En daarom spreek ek lewe oor elke gesin, elke individu, diegene wat staan spesifiek. En dankie Here dat U vir ons deurbraak gee. In Jesus naam. Amen. Amen. Ons gaan vandag, waar ons ook al agterbly het, julle is wel.